Dag. Oké, okay, steek maar net jou hand op as jy my kan hoor. Ons wacht nog vir twee van julle. Kan jy my hoor, Christian? Steek jou hand op. O, jou hand was op. Excuse. Stefanie, weet jy my hand op te steek jy, maar is alright. Waar is julle chommies? Don't know. Ons maak hulle gewakker. Right, ons is by parabole, ne? Is dit reg? Shanae sê die ding lok ja. Hom nie in nie. Ok, sy is besig om te probeer inlok. Daar Shanae. Net jou mic, dat is Shanae, dit lyk reg. Unmute ja, all. Ek het, wat is dit, 5 voor was ek al ingelok, maar... Die internet is zat, ja. Ja. Niemand is kwaad vir jou nie, Shanae. ek wil net gauw uitvind, wat het ons nou al gedoen? Het ons nou al enige, het ons net daar reguitlijn laas week gedoen? Kan jy dat onthou? Nee. Nie? Kan enige iemand onthou wat ons laas week gedoen het? Ek verbeel my ons het met reguitlijne gewerk. Nie? Oké, wat het is... Ja, ek terug om, sorry. Wat is het, Christian? Ja, ek terug om, sorry. Oké, maar wat het ons laatst week gedoen? Het ons met... Het ons parabole, man, son. Ja. Het ons parabole? Nou, om. Ja. Oké, kom ons kyk gedaan, het ons hierdie parabole geteken, hierdie reguitlijn en die parabole op een assestelsel? Ja, ek zweer aan het, want ek nog een screenshot vandaan. Oké. Stefanie? Kan jy onthou? Ek dink, het is wat ons gedoen het. Ja? Hierso, ek het nog in my boekie gedoen, hierso. Okay, G is gelijk aan I2X2. Het ons hierdie voorbeeld gedoen? Het ons daai gedoen? Bepaal die vergelykings? Die smiley en die... Nee, ons nie dit ja, gedoen. Dat... Het ons die ene gedoen? Ja, ons het. Okay, ons het. Ja. Het ons die gedoen? Ja. Nie van wat ek het. Ja, ons het nog nie daar gedoen. Ja. Oké, okay, so ons het nog nie omgedoen nie? Wacht, die valt die. Hi. En ons het nie hierdie geteken nie? Het ons hierdie geteken op een assestelsel? Ek verbeel my, ek het dit vir julle gegee om te doen. Ja, ek dink ons het daar gedoen. Oké, okay, kom ons sê wat. Waar is julle nou bespreek? Ja, is julle al by hyperbole? Nee, wat ons nou vandag gedoen het is... Ons het twee lijnen wat kruis en dan die huipunt wat hulle kruis met ons uitwerk, maar ons het dit denk ek in die vorige les gedoen. Ja, ons het dit al gedoen. So wat ons nou gaan doen is, ons gaan net een bykie aandag gee aan die parabole, so dat julle net by is, en dan wil ek net ook, en dan gaan ons oor na hyperbole toe, maar ek wil net gaan uitvind, wat een huiswerk het julle gekry, julle het niks gekry nie, ne? Oom, ek kan nog steeds hier inslaan by die ding, ne? Cool, man. Klik jy op login of klik jy enter? Nee, soos register, oom. Ek kan nie register nie. Ek het laatst keer probeer, en dan elke keer dat ek die e-mail aan sê, hulle ja, maar ek het invalid e-mail. Jy het klaar username password, wat jy nie beinter. Ok, WhatsApp my, dan sal ek vir aanstuur. Ek sal uitsoort. Stuur het my WhatsApp, anders gaan ek vergeet. En nou gaan ek vir jou huiswerk oor parabole stuur. Ek het nog die huiswerk oor parabole gestuur, nie? Ja. Seker? Ek dink so nie. Ja. Ek dink ek het laatst week huiswerk gestuur, want ek het gevoel ons is nog nie heeltemal klaar daarmee nie.
Okay, Christian, jy moet vir my WhatsApp stuur. Laat ek jou uit. Ek het vir jou username en password. Ek stuur dit. Kom dan laas keer sê ek moet register. Is dit? Okay. Bly net. Toe gaan ek nie, nie uitsign aan die einde van die lesie, dan sort ek net gou sommer aan die einde van die les uit. Okay, dan so. Okay. Parabola. Oké, okay, daar gaan 'n parabool toetsie vir jou. Net geseker maak dit lyk asof ons op 11 toetsie hier. Kyk gou daarna. Kan jy dit sien terwyl jy op jou foon is? Ek weet dit is seker te moeilik, né? Ek maak gou oop. Kan almal my hoor? Ja, kyk gou daarna. Ja, nee, ons kan sien. Oké, okay. Is dit 'n graad 10 toets? Ja. Ja. Okay, ja, okay, ons is hier. Ek gee vir jou 'n grafiek en ek wil hê jy moet die vergelyking van die grafiek kry. Okay, so hier begin vandag se les. Ek gaan net gou dit doen. Ek wil net split in twee dele want dit is twee verskillende grafieke die. Ons moet albei grafieke se vergelykings kry. So miskien moet ek dit net gou beter doen. Net gou dit uitsort dat dit net beter lyk. Dit het ons nie gedoen laas nie. Ja, ek dink jy ons het die vergelyking van het uitgewerk hier. Nou kan ek hier die taskbar in die ander kry nie. Met op een of ander manier stom. Ek het iemand nodig om my IT te kom uitsort, né? Ah, suck. Oké, okay, so maar net so moet doen, want ek is te dom om dit te doen. Terug weer. Dat is beter. Nou is die een groot en die ander is klein. Oké, okay, nou gee hulle hierdie grafiek vir jou. En dan sê hulle vir jou bepaal, hulle skryf het gewoonlik so. Gegee. En dan sê hulle fx of gx of hx is gelijk aan ax kwadraat plus q of a of k, enige c waarde, enige daai q is maar net omdat hy anders is a, so hy kan net so wel 'n k of 'n c ook gewees het. Gebruik jy gewoonlik c of k of q? Ons hoor ek c, dankie. Ja, c of q. Kom ons sê c. Okay, en die eerste vraag wat jy altyd vir jou vra, het jy c? Met ander woorde, is die a. Is die a afsnit. As jy dit het, dan is die som makkelijk. So dan sê jy net, C is gelijk aan 4, ne? Ja. En dan luik ek vergelyk so, ek skryf altyd die F-waarde oor, as Y is gelijk aan AX kwadraat plus 4, ne? En dan stel jy enige ander punt op die grafiek in, kom ons kies sommer die punt, 2 en 0, maar dit kan jy doen, ne? Ja. Gooi die 4 oor, word hy min 4, is gelijk aan 4A, en dan is a min 1. En dan het ek c en a, en dan lyk die vergelyking so. Y is gelijk aan minus x kwadraat plus 4. En dis is my, a gesê het gesiggie, en het die afsnit van, oep, dis is een fout. Dis is een fout. Jy kan sê wat is die fout, dan moet ek plus 4 wees. Min 4, min 1, daar is 4. Raak. Hy het die afsnit van 4, dis reg, en is sy het gesiggie. Dit kan jy doen, hè? Ok, neem af. Ons speel net so bietjie met die basics weer, en dan sal ons nou een beter grafiek doen. Ok, kan ek het delete? Nog nie. Neem gou af. Here we go. Ok, nou kan ons... Oom, hoe weet jy altyd wanneer het sy het gesiggie en wanneer het... Kyk na die gesiggie. Kyk na die grafiek. Ja, maar soos kom ons sê, as jy nou, kom ons sê, jy het na die, wat noem jy het? Vergelyking. Hoe as daar, kan jy... As die A-waarde een minus getal is, dan is hy sê. Okay. As daai ding daarvoor aan een negatieve waarde is, dan is hy sê het gesê. As die A-waarde een positieve waarde is, dan is hy smiley. Hmm. Okay. So nou weer dit kyk.
Okay, ons gaan net gaan aan die Zoom. Ek weet nie hoe kom die taskbar nie opkom. Okay, nou Diana. Same story, die begin ons. F is dieselfde as y is gelyk aan ax kwadraat plus c. Okay, is c verniet? Ja. Ja. As ons die c het nie, dan moet ons wat doen? Punte instel. Daar's twee maniere om die som te doen, maar omdat jou grafiek simmetries is om die y-as, kan jy altyd die maklike manier doen. Ek sal vir jou albei maniere wys. Kom ons sê metode 1. Metode 1 lyk soos volg, en jy sal nou baie maklik dit raak sien. Jy stel net 'n punt in. Kom ons kies die punt 4 en 0. Dan is 0 gelyk aan a maal 4 kwadraat plus c. Is dit waar? Ja, jy het die punt 4 en 0 ingestel. So 0 is gelyk aan 16a plus c, en c is gelyk aan minus 16a. Is dit waar? En dit is jou eerste vergelyking. Hmm. Wat doen jy nou? Nou stel jy net die ander punt in van minus 2 en minus 12. As jy twee onbekendes het in jou vergelyking, A en C, en jy twee punte, dan kan jy dit altyd met 'n gesamentlike oplossing doen. So nou stel ek dit in. So die y-waarde is minus 12 en die x-waarde is minus 2 plus c. Dan is minus 12 gelyk aan 4a plus c. Nou, nou kyk wat ek gedoen het in die eerste vergelyking. Ek het C die onderwerp gemaak, né? Nee. Sien julle dit? Ja. Nou gaan ek ook in die vergelyking C die onderwerp maak. C is gelyk aan minus 12 minus 4a. En daar is my tweede vergelyking. En nou kan ek het gesamentlik oplos. Kyk gou baie mooi. C is dit. En C is ook daai. So daai twee geel stukkies moet presies dieselfde wees, want hulle is albei C. So minus 16a is dieselfde as minus 12 minus 4a. Ek gooi 12 links, dan word hy plus. Ek gooi daai na regs, minus 4a plus 16a. Dan is 12 gelyk aan 12a. A is 1. Wat is, as a 1 is, wat is c? Dit wil sê, c is gelyk aan minus 16 maal a. Minus 16 maal a. 1. Dus minus 16. So die vergelyking is gelyk aan 1x kwadraat minus 16. So daar is 'n gesamentlike oplossing. Dit is 'n bietjie algebra wat jy gebruik. Snap gou daai, vergeet gou van hierdie stukkie, dat ek hom gou die pad het kry. Hierdie stukkie is mos nou net die koppies van die twee. So snap gou daai af. Kyk baie mooi wat ek gedoen het met my gesamentlike oplossing. Jy mag dit ook onder mekaar skryf. Jy mag jou gesamentlike oplossing geskryf het, minus 16a is c, met ander woorde, minus 12 minus 4a is c, en dan trek jy die vergelykings af van mekaar af, nee. Weet jy of julle daai metode al gesien het nie? Eliminasie of wat? Ja, dis eliminasie, en dan word het minus 12 minus 12a is 0, en dan van daar werk. Ek hou nie van die metode nie. En as 'n baie goeie rede kom ek nie af van hou nie. Jy kan dit nie meer volgende jaar gebruik nie. Want volgende jaar het jy kwadrate in goed by. En sodra jy 'n kwadraat het, kan jy nie 'n a en 'n kwadraat van mekaar aftrek nie. Dan moet jy hierdie substitusie metode van my gebruik. Nie van my nie. Dit is die metode wat gaan staan. OK, snap gou daai af. Nou wys ek net gou vir jou 'n ander metode wat jy ook kon gebruik het. Ek sou sê dis die standaard metode, stiek met hierdie ene. Kan ek vee? Ja. Yep. OK. Die ander metode werk so. Omdat jy graad 10 is en daai ding simmetries is, dan weet jy mos nou daai punt is min 4, né? Is dit reg? Ja. Daai met 4 eenhede soontoe wees, dan is daai 4 min terug. So jy mag dit doen.
F is I is gelijk aan A, okay, X min X1, X min X2. Ik weet niet of jullie dit al gezien hebben. Dus je volgende jaar baie van je parabolen gaan doen. Oké. Okay. Hoe kom? Wat doe ik? Ik doe nou een kwadratische vergelijking. Kijk eens zo. Als dit jouw jou kwadratische vergelijking was, wat was jouw x-afsnitte? X is 4 of min 4. Nee. Is het raar? Ja. Waar? Huh? Ja. So ek vat nou net die antwoorde wat ek had, dan skryf ek het terug in die vergelijking. Dan sit ek net een A voor in, want ek weet nie wat A se waarde gaan wees nie. En dan sit ek haar punte in. X minus minus 4. En X minus 4. Dan kry ek I is gelijk aan A, X plus 4, X min 4. Maar kan jy soms sien, jy kon dit van die begin af gedoen het. Jy het hier die smart methode gehad het. Jy kon daar X afsnitte direct gaan sit het in die hakies in. En dan stel ek een punt in, een ander punt op die grafiek. Sien jy dat? So ek sit die wortels in, die x-afsnitte in een kwadratische vergelijking, dan stel ek die ander punt in. Minus 12 is gelijk aan A, min 2 plus 4, min 2 min 4. Min 12 is gelijk aan, wat? Wat is min 2 plus 4? Min 2, nie is plus 2. En min 2 min 4 is min 6. Min 12 is 2 maal min 6 is min 12 A. A is 1. En dan stel ek het terug daan. Dis is dit een langer methode? Ja. I is gelijk aan 1 maal x min 4 x plus 4. En nou maal ek nie die verskil tussen kwadrate uit. En daar is x kwadraat min 16. En daar is die vergelijking. Snap gauw daar ook af. Dis methode 2. Maar ek sal stiek met methode 1 vir nou. Cool? Ons het daarin gedoen. Hallo? Ja. Right, ons doen nog een. Maar nou gaan ek gaan nou vir die parabool in die reguitlijn meng. Wow, duidelijk super cool, maar te cool vir wiskunde, hè? Ek weet nie om dit nou verander, die pen, grijs. Squeakily. Okay, daar is my asse stelsel. Nou is een bikkie wild in die kant, as ek so met gaan. Kom steek in een parabool, en een reguitlijn som. So Christian, kijk naar hierdie parabool. Ja. Is hy een sad gezichtje of een... Hy is sad. Hy is sad, nee. Oké, okay, ver enough. Dit beteken sy A is negatief. Dit beteken sy A is negatief. So daar is my parabool, ek gaan vir jou lekker waarde daar gee. Van, kom ons sê, wat, 12. En dan het ons een reguitlijn by. Kom ons teken om daar. Sweets. Ok. So sy naam is, sê nou maar, G. En hierin sy naam is F. En dan vul ek vir jou punte in op G. Kom ons sê, hierdie punt hier is 6. En dan moet ek gaan die ander punt vir jou uitwerk. Wat? Kom ons. Walle split. Ja. Ek werk net gaan veel op papier uit. Want ek wil nie nou die punt vir jou gee nie. Dan gaan die lewe te makkelijk wees. Verstaan jy? So ek wil vir jou een moeiliker punt gee. So dat jy een moeilike reguitlijn uitwerk. Kom ons sê. Min 3 min 3 en min 3 en dis punt P en die in sy naam is B en daar in sy naam is A en dan het ek hier so een lijnkie
wat ek gou probeer inteken, kom ons kyk of hom gaan. Dit is nou 'n bietjie langer geskets, maar jy gaan hom gou-gou begin afteken so lank. En ek wil hom 'n ander kleur gee. Kom ons sê ons gee hom oranje. Kyk gou na hierdie lyn. En daai lyn het 'n punt D. Ek wil nou nie E daar. Begin jy vat jou gou op papier en teken jy gou hierdie sketsie aan. Bang dat hierdie sketsie verlore gaan soos ons oor hom gaan ink. En daar maak ek min 1. Oké, okay, Christian, hou op sig. Ek is rustig, ek sê... Ek Ek mute vir Christian. Of hy... Dank je. Of hy poep op die mic, of hy sit daar. Fx is gelijk aan Ax kwadraat plus C. Of in hierdie geval gaan ons Q gebruik, omdat ons ook een reguit lyn het, wat MX plus C is. Nou, jou werk is om die skets af te teken, en vir my, by vraag 1, te bepaal wat is M en C se waardes. Met ander, kry vir my die reguit lyn se vergelyking, en daarvoor het jy 'n volle 2 minute. Kan jy dit sien? Ja. Ek maak net gou vir my 'n backup van die skets, so dit is om, as ons hom opmos, dan het ek hom hierso. Right. Help. Y is gelyk aan MX plus C. En Shanae is natuurlik eerste aan die woord. M is negatief. M is positief. Kyk mooi na die grafiek. Jy dink aan die parabool. Ons is nou besig met die reguit lyn. Ah, oh, okay, ja, dit is positief. Hy is positief. Okay, hoe kry mens M? As ons nie C het nie. Kan jy sien dat as ons C het wat 6 is, né? Dan is M baie maklik om te kry, dan hoef jy nie M uit te werk nie. Dan kan jy eers te gaan en sê C is 6, né? So, baie belangrik, by enige grafiek, as jy die y-afsnit het, dan is die grafiek gewoonlik makkeliker. So, dan skryf jy y is gelyk aan mx plus 6, né? Is dit reg? Ja. Ok, wat doen ons dan? Dan maak jy y 0. As jy y 0 stel, dan kry jy wat? Niks. Stel een punt. Jy stel x 0. Ja, x 0 stel kry y is gelyk aan 6. Dit help my nie. Ek wil die y hê nie, ek wil m hê. Jy gaan stel 'n punt op die reguit lyn in. Jy wil die vergelyking van die reguit lyn hê. Dit beteken jy wil c hê en jy wil m hê. Daar's 2 maniere om m te kry. M kan jy kry deur y 1 minus y 2 op x 1 minus x 2. Is dit reg? Hallo? Ja. Julle moet hierdie kan reg kry, né? Maar jy kan nog steeds daai gedoen het. Kyk gou hierso. Ek wys jou gou-gou. Jy kan nog steeds gesê, okay, fine, daar's die een koördinaat, dis 0 en 6, en daar's die ander koördinaat. So kom ons stel die y-waardes in. Dis 6 by die een minus minus 3 by die ander een. En dis 0 by die ander y-waarde, ag by die x-waarde minus minus 3. En as jy daai in jou kalkulator insit, dan kry jy wat? 9 op 3 is 3.
So dis reg, jy juffrou sou dit reg gemerk het. En dit is jy die gradiënt uitwerk as jy nie die seem metode het nie. Of jy kan enige tyd die gradiënt so uitwerk. Maar omdat ons die y-afsnit het, kan ons net die y-afsnit in die vergelyking insit en dan 'n punt instel en dan kom die gradiënt vanself uit. Y is gelyk aan m op te staan klaar daar, so ek hoef dit te skryf nie. Die y-waarde is min 3 en die x-waarde is min 3 plus 6. Gooi die 6 oor en kry ek min 9 aan die kant is min 3m. 3 is m. As ek wegdeel met die min 3. So daar is m en daar is c. Of jy kan m op die langpad bepaal het. Snap gou dit. Is jy klaar? Ja. Ok. Nou wil ek hê ons met die ander vergelyking bepaal. Maar voor dit gaan ons jou eers help. So ons het nou die waardes gekry en ek het dit neergeskryf. Hulle gaan jou eers help. Hulle gaan vir jou vra wat is die koördinate van A in die toets. So nummer 2. Wat is A se koördinate? Alright, dan gaan loer jy dan na A toe. Dan sê jy vir my wat is A? A is die x-afsnit van die reguit lyn. Nou. Sien jy dit? N van die parabool. Is ons by Stefanie? Ek dink so. Kyk gou mooi Stefanie. Hier is A en A is die plek waar die reguit lyn deur die x-as gaan. Ja. OK. Ja, OK. Ek het hom. As jy op jou foon is, dan kan jy dit gaan dalk bietjie moeilik wees om te sien. Ok, nou wat nou? Hoe kry ek enige grafiek se x-afsnit? Stel y is 0. Yep. So ek vat die reguit lyn en dan maak ek sy y-waarde 0. Min 6 die x. So min 2 is x. Want ek het reg deur gedeel met 3. Lyk dit reg? Ja, dit lyk reg. So A se koördinaat is min 2 en 0. Snap. Dit is baie belangrik. Hierdie som is uiters belangrik. Oom, gaan gou terug. Ok, wag. Ok, kom ons gaan terug. Die 3x plus 6. Waar het om dan die 3? Ek moet gaan gou deur die metode gou, Christian. Jy het hulle die koördinate van A gevra, toe sien jy A is daar, nê, jy sien hom daar. Jy vra wat is A, toe sien jy dus die x-afsnit van die reguit lyn, nê? En die parabool. En die parabool. Maar ek het nog nie die vergelyking van die parabool nie, so kan ek dit gebruik nie. So ek is ongelukkig nou nie die reguit lyn gebruik. Toe sê ek as ek y gelyk aan 0 stel, dan gee dit vir my die x-afsnit, nê? Daai leer jy mos. So toe vat ek my vergelyking wat y is gelyk aan 3x plus 6 is en ek stel die y-waarde gelyk aan 0. Toe gooi ek die 6 oor, toe word hy min 6. Nê? Ja. Deel ek albei kante met 3, of ek deel die 3 weg, toe kry ek min 2 is x. Die a-koördinaat is min 2 en 0. Okay. Kijs, neem gauw af. En dan gaan Philip om nie daar in. Ek hoef net dit te doen, oeps. Ek hoef basies net dit te doen. Net vir myself daar min 2 te skryf. Hoekom? Want dan sien my oog dit. Dan kan ek iets anders daarmee doen. Soos bijvoorbeeld as hulle nou vir jou vra, nummer 3, wat is die vergelyking van f? Ok. Fx is gelyk aan ax kwadraat plus q. So dit wil sê die vergelyking f is y is gelyk aan, het ek enig iets verniet? Ja, 12. Q. Q. Steel altyd die goed wat verniet is, nou. AX kwadraat plus 12.
Oké, okay, gaan ek een minusgetal of een plusgetal kry, Stefanie, vir A? Plus of positief? Rarig, is dit hoe mens lyk as jy positief is? Oh nee, sorry, ek toch, oké, okay, ja, dis minus, ek het okay. Door die lijn gekyk. En dan stel ek een punt in, en ek het nou A om in te stel. Ek kan die punt van A wat minus 2 en 0 is instel. Dan is 0 gelijk aan A minus 2 kwadraat plus 12. Sien, allemaal ek stel nou minus 2 in x'e plek in. Ja. Ek het 12 oor. Min 12 is 4A. Min 3 is A. So, y is gelijk aan minus 3x kwadraat plus 12. Daar is sy vergelijking. En ek skryf het hier neer. Y is gelijk aan minus 3x kwadraat plus 12. Oké, okay, snap. Right, nou gaan ons een lekker vraagje vraag. Ek wil nou so by jou weet, net vir een breather, voor ons een moeiliker vraag of een vraag doen. Ek wil net graag by jou weet, nummer 4, wat is die waardeversameling van F? Met andere woorden, wat is die y-waardes? Wat geldig is? Wow. Ja, je kan niet zeggen y, dit is 12 nie. Je moet vir my sê precies. Oh, die ander goed. Okay. Die ander goed, ja. Maar ek het nou vergeet hoe moet ek skryf, maar ek sal probeer. Oké, okay, maar dan moet jy nou vir my sê wat het is. Wat basis grafiek? Die grafiek is altijd onder 12, nee? Ja. Of van 12 af af. Ja. So die y-waardes is altijd kleiner of gelijk aan 12, en y is element van reëel. Okay, dit is die makkelijke manier om het te skryf, of jy kan het op een hideous moeilike manier skryf. Jy kan sê, y is element van, dit sluit 12, dit snee, ek lieg. Dit sluit uit min oneindig, en dit sluit 12 in. Hy element reëel. Enig een van die twee maniere skryf. Bo of onder die lijn. Julle gebruik die ondersteun, nê? Ek dink ons gebruik al twee. Ok, al twee is reg. Al twee word aanvaar met ander woorde. Snap gou daai? Oké, okay, nummer 5. Wat is die lengte van DE? Kry ons die lengte van die DE? Is het 4? Ja, jo, sorry, dan is DE, jammer. Ek kyk nou iets anders. Daar is twee maniere om het te doen. Het julle het al gedoen? By die school? Ja, ek dink dis so. Ok, kom, nou weet ek vir jou baie goed, twee maniere wys. Ek gaan nou gaan opskral, en dan gaan ek gaan hierdie ding groter maak, ek kan ons gaan net daarmee werk. Dit is meer spasie. Ok, wat is DE se lengte? Ok. Kom ons kyk. Methode 1. Methode 1 werk as volg. Jy gaan net kyk, wat is die y-waarde daar? Gaan die ding groter maak. Ek kan die skets mos 'n bietjie groter maak, nê? Ja. Wow. Daar is dan jy sommer weg van. Al wat jy methode werk as volg. Jy gaan net vir my die y-waarde daar soek. Kom ons sê dit was 4, nê? En jy gaan vir my die y-waarde daar soek. Kom ons sê dit was 8. Kan jy dan sê wat die lengte van DE is? Ja. Dan is het 4 eenhede, nê? Kan allemaal dit sien? 4, ja. Ja. Ok, maar ons weet nou nie wat die waardes is nie. Maar ons kan die waardes kry deur 'n x-waarde van min 1 in die reguitlyn in te stel, dan kom daar y waarde uit, en 'n x-waarde van min 1 in die parabool in te stel, dan kom daar y waarde daar uit.
So, die vergelyking van die reguitlyn, ja, nee, G, en dit was I is gelyk aan, was, dit was, het was 3x min 6, nee, plus 6, nee. Eens kijken. Ja. 3x plus 6. So, nou stel ek 'n x voor, ne? Ons stel, x is gelyk aan min 1 in. Dan is I gelyk aan 3 maal min 1 plus 6. En die antwoord is 3. Nou is 3. En dan stel jy x min 1 in die ander vergelyking in. Dit was f. En hy was, I is gelyk aan minus 2x kwadraat plus 12. Nee, dis 3x kwadraat plus 12. Mag ek seker? Ja. Min 3x kwadraat plus 12. Nou stel jy 'n waarde in van x min 1. Dan jy stel daai waarde daar in, dan pop jy vir jou y waarde daarbo uit. Y is gelyk aan min 3 min 1 kwadraat plus 12. En dan is jy 9. So dan sê, dit wil sê, DE is hoeveel eenhede? 6. 6 eenhede. Vang allemaal ook om het 6 is. Want jy het van die derde verdieping tot die neende verdieping gegaan in een gebouw, tot jy 6 verdiepings opgegaan. Snap jy daai? Kyk gauw mooi daarna. Gaf jy nog een methode wys. Okay. Right, dit is methode 1. Methode 2 is een bietjie meer advanced, maar hy werk een bietjie langer op. Ja, kom ek sê, methode 2 gaan jy volgende jaar baie gebruik. Maar hierdie hack methode wat ons nou gebruik het, kan jy altyd in graad 10 gebruik. Dit is lekker makkelijk. Dit is logies. Okay, hierdie moet jy nou mooi kyk. Methode 2 werk so. Jy vat die boonste vergelyking minus die onderste een. En dit geef jou 'n nuwe vergelyking, 'n vergelyking om enige afstand te kry. So nou kan jy enige afstand kry tussen die grafieke. Jy moet net vir hom sê waar wil jy die afstand hê. Ek weet, dit voel een bietjie Grieks, maar kom ons vat gou die boonste vergelyking. Wat is die boonste vergelyking? Was dit 3x kwadraat plus 12? Nee, was min 3x kwadraat plus 12, nee? Ja. En dan, al wat ek doen is, ek minus in hakies die onderste vergelyking, wat 3x plus 6 was, nee? Ja. En dan krijg ek een nieuwe vergelyking, wat y is gelyk aan min 3x kwadraat, plus 12 min 3x min 6 is. En dit is y is gelyk aan min 3x kwadraat min 3x plus 6. En daar is 'n vergelyking of 'n formule om enige afstand te kry. Jy net sê, waar soek jy die afstand? Jy soek die afstand waar x gelyk aan min 1 is, nee. Precies waar x min 1 is, soek ek die afstand tussen die twee grafieke. En dan is y gelyk aan min 3, ek sit min 1 in, min 3 maal min 1 plus 6. En dan tik ek dit in my calculator in. En dan krijg ek 6. Die is een klein bietjie moeiliker. Dit is makkeliker om die visuele ding te doen van wat is die y-waardes daar, ne? En dan die afstand te sien. Maar snap hierdie ene ook, neem hom ook af. Is het fijn as ons net die ander een gebruik? Ja, natuurlijk. Okay. Volgende keer gaan jy nou die ene moet gebruik, want daar is nou sekere ander goed wat bykom. Maar die ander een, ek sal die ander een gebruik vir so sommetjie, is baie meer eenvoudig, baie meer logies. Okay. Wat kan ons nog iets oor doen? Kom ons doen die volgende, wat nog moeiliker is. Ok, ek wil nie vir die ene kan wegkry.
Is het 4 of 5? 6. Oké, nou moet je bij mij kijken. Dan ga je sukkel met de afbedienen. Nee, je gaat niet sukkel met de afbedienen. Ons is er nog niet gedoen. Jij gaat het makkelijker doen. Nee, die laatste. Bepaal voor mij die coördinaten van B. Hoe kan ons B se coördinaten? Enige naam. Wat gebeur by B wat interessant is? Dieselfde ding gebeur by A. Shanae. Ek weet nie. Okay, kyk gou op die grafiek, op die prentjie. Daar gebeur iets interessant. Dit sny oor twee plekke op die ding. Hulle kruis mekaar, nê? Ja. Of hulle is gelyk daar. By albei daai plekke, nê, is die hulle kruis daar, soos hulle punte waar hulle sny. By albei daai plekke is die x en die y waardes presies dieselfde. Nê. O ja, ja. Of jy kan sê die vergelykings is presies gelyk daar. Met ander woorde, by B en by A is minus 3x kwadraat, nê, plus 12 gelyk aan 3x plus 6. Daai goed is presies gelyk. Sien jy nou? Hulle is die grafieke is gelyk daar en daar. So nou vat ek die twee vergelykings en dan stel ek het gelyk. Kos deel gegaan met 'n minus 3 regteer. Dan kry ek x kwadraat minus 4 is gelyk aan min x min 2. Is dit reg? Ek kan alles met minus 3 gedeel. Of jy kan sê, nee, ek kan nie af van nie. Okay, sê, ek kan nie af van nie. Dan sê, kos gemaak het eers 'n 3 term. Gooi eers alles links. Kyk of jy verstaan wat ek nou gedoen het. Ek het alles links gegooi. Toet ek net die 12 met die min 6 geminus. Met die 6 wat oorkom geminus. Nou, toe krijg ek 6. Sê vir my as jy nie by is nie. En nou deel ek met minus 3 regteer, want ek kan nie van 'n kwadratiese vergelyking as ek 'n gemene noemer kan wegteel. Dan kry ek dit. En dan faktoriseer ek dit. Dan kry ek x, x, 2, 1, plus, min. X is minus 2 of 1. Is dit waar? Die grafieke sny waar die x-waardes minus 2 en 1 is. Ja, ons weer is reg, want ons het al klaar vir A gekry as minus 2, ne? So die x-waarde by B moet 1 wees. Wat is die y-waarde by B? Oh wel, stel net die x-waarde van 1 in enige van die grafiek in. Dit wil sê, kies die makkelijkste grafiek waar die reguit lijn is. Die y-waarde is 3 maal x plus c, en as ek 1 instel, dan is die y-waarde 3 maal 1 plus 6. En dit is 9. En daar is die koordinaat van B. Dit wat ons nou gedoen het, is verskriklik belangrik. Verskriklik. Daai is super belangrik. Jy moet dit kan doen. Skryf dit neer. Om die snypunte te kry. A was makkelijk, ons het hom klaar gehad. Nou was dit net B om te kry. Kan ek A en B op dieselfde tyd oplos al? Ja, ons het eintlik A en B. Daar was A en daar is B. So A was min 2 en sy y-waarde is net 0. Okay. Maar hulle het nou net vir B gevra, so ons het die gebader om A te antwoord. Ons is klaar. Ek het vir jou toetsie gestuur oor parabole. Jy kan ekstra werk ook by my kry daaroor as jy wil. Né? Ek denk ek moet dit doen. Julle love huiswerk. Dit is ook al van julle wat skrikkig geklaat omdat ek vir my huiswerk gestuur het. Dit is Stefanie of Stefanie daai. Okay, ek stuur die huiswerk dingetjie by. Net om jou die huiswerk gaan jou net help.
So jy kan kyk wat ek gedoen het, want jy kry die memo by. Het is belangrik dat jy, hierdie grafieke is super belangrik en is baie punte en ja, ek kan even verduidelik hoe baie punte dit in die examen is en hoe makkelijk het is as jy het eerst reg gekry het. Ek gaan daai stuur. Dit is nou een vraag met memorandum. So daar is huiswerk met die toetsie en huiswerk wat jy moet doen. En dat is ons volgende week weer dieselfde tyd, Sam. Ek stuur maar net die ochend eers vir jou die invite in, maar ek kan my die tyd boek. Okay. Cool. Sien weer. Alright. Okay, waarom? Okay, het allemaal nou die goed. Christian, jy moet achterblij, nou. Ja, ja, ek wou net soos weet, maar ek kan seker my deel wat uitvind, ons kan gaan net op 'n Discord gaan noem. Op een wat? Discord, dis een ding op die rekenaar om. Ja, maar het jy nou jou username en password gekry by my? Nee, oom het laatst keer van my gesê, ek moet register en toe kon ek register. Oom, ek dink oom het van my die password gestuur, want ek het soos graad 9 goed gehad te stuur op my login gister. Okay. En my huis na reg. Kom, register gaan vir Christian. Okay. Kan ons maar gaan? Of? Ja, jylle kan daar gaan. Jylle kan gaan, dis net ek en Christian. Die wie maar die naam wil, ek gaan net op die Discord call. Alright. Jy Christian Alberts, nee? Ja, oom. En, nou is alles recht sover, jy gaan wiskunde graad 10 doen. Ek gaan net gaan vir jou, ja. Ek sit net gaan vir jou my persoonlijke goed in. Wacht, so jy met al drie dieselfde? Nee, ek gaan verander jou e-mailadres na jou maal, as jy op die kom. Jy sal nou sien hoe kom ek het doen. Dit is net vir my makkeliker, dan kan ek gauw. Die ding is, as ek nou jou maal goed aan sit, dan kry jou ma e-mail met kostes wat sy, dan wil sy vir jou, hoekom is sy betaal, sy klaar betaal daarvoor, want jy is daar klaar. So ek oh ja, my ma gaan nog betaal. Nee, maar jou ma het, ja, maar vir die program is het fijn. Oh, okay. Kijk, hier so is jou username password. Oeps. Ek wacht, laat ek het gauw. Dit is C. Alberts. Okay, maar hierdie paswoord is hier reggeskryf, en kyk hierdie rekenaar, kyk, huise genoot. Okay, nou kies ons vir jou gegaan paswoord. Oh, okay. Wat? Chris, al C hoofletter. Okay, as kan die hoofletters gebruik nie? Okay, dan het Chris Maart, 0497. So. Ja. 0497. Update. Kom kyk of jy hom gevat het. Ja, Chris Smart 0497. So jy het jou username password, is nou baie maklik om te onthou, okay. En nou gaan ek en dan verander ek jou ma se het jy jou ma se e-mail. Ek wel kry. Wag, ek kan geval vra. Is joune? Myne oom. Ja. Ok, dit is, sorry oom, my maas gauw op die nee, ek het jou maas in op file, so ek sal het gauw inpaste. Oh, ok, myne is, Fransje, ja, dit is ons weet, maar ek het my paas het Gmail account gesteel. Fransje, dot Alberts, ja, dot ca, ja, at gmail.com. Ok, cool. Jy kan my aflok, ek sê jou maas in sit en dan is alles fijn. Baie dankie, oom. Dis hier. Goed gaan.